Ja, ons is ek gewonder wat om met die beenlaars by die robot te doen. Gee mens geld of gee mens kos? Of draai jy soos ek, ook wanneer die venster nog so 'n bietjie verder op, omdat dit gerieflikker is? Of draai jy soos ek, wanneer die venster 'n bietjie verder op? Of draai jy soos ek, wanneer die venster 'n bietjie verder op? Ek het so jaar terug besef dat ek nie meer so gemaklik daarmee is om die venster op te draai nie. En dit was hier waar my pa en my pa ons gemeenskapsentrum gekry het. Goeiedag. Ek is die maatskaplike werker hier by Faros. Vir ons is dit baie belangrik om die menswaardigheid van mense te herstel. En soos julle natuurlik kan weet, mense wat op die straat staan en bedel vir werk is gestroop van menswaardigheid. Dit is vir ons baie belangrik om deur middel van life skills weer daardie menswaardigheid by mense in te bou. So deur middel van hierdie lewensvaardighede werk ons aan hierdie mense se selfbeeld en probeer ons vir hulle help om weer in hulle self te glo in hulle inherente potensiaal. As ek met hierdie mense werk, dan is dit vir my belangrik dat hulle moet glo in hulle self, dat hulle weer hulle self met nuwe oë moet herontdek en besef dat God hulle liefhet en dat ons werklik waar in hulle as mense belangstel. I'm living in Mahube, extension to Mandela East. I'm here to life skills so that can show me life and help me to understand life, what is life, and I want to change myself. I want to be a better person. I need a job so that I can humble myself and my life can go forward. As maatskaplike werker help hulle om in hulle basiese behoeftes te voorsien. Ons kyk na hulle klerebehoeftes, kosbehoeftes, maar ook hulle gesinsomstandighede. Ek evalueer hulle omstandighede en ons kyk op watter wyse ons hulle kan help om hulle self weer op 'n nuwe weg te plaas. Ons het vir ons 'n life, my life skill, om te sê ons moet al die mense Ons gaan ons loop van Kimberley af en so het ek gekom op Pretoria en werk so. Ek loop al die hele pad, my skoene stink en ek weet nie werk het. Sien, dit gaan nie daaroor om net kos of geld te gee nie. Dit gaan daaroor om verhoudings op te bou met mekaar. Dit gaan daaroor om mekaar in die oë te kan kyk. Mekaar is gelykes te sien. Mekaar op te tel wanneer die een swak is en die ander een sterk is. Maar wanneer gaan met maar na nuus en haar gata ole van die maar. Van ole moet die nie amos, hy am haar. Baie van hulle vind op so 'n manier weer die krag om op te staan uit die skerwe van hulle omstandighede. Hulle sien weer kans vir die lewe en hulle gaan aan, hulle kry werk en hulle is bemagtig deur dit wat hulle hier by Faros ervaar het.